Vandag lees ons Romeine 2 vers 6 tot 11 en dit gaan hier oor God wat oordeel volgens ons dade. Hy sal elkeen beloon volgens sy dade, die ewige lewe aan diegene wat deurvolgehoue goeie werke streef na heerlikheid, eer en onsterflikheid, maar tortuur en gramskap aan diegene wat uit eie sinnigheid ongehoorsaam is aan die waarheid en gehoorsaam aan die ongeregtigheid. Verdrukking en benoudheid wag vir elke mens wat aanhou kwaad doen, eerstens vir die Jood, maar ook vir die Griek. Maar heerlikheid eer en vrede wag vir elkeen wat die goeie doen, eerstens vir die Jood, maar ook vir die Griek. Want God beoordeel niemand volgens sy uiterlike nie. In hierdie laaste vers, vers 11, is die groot gedagte wat ons hier moet raak sien in hierdie verse. En dit is die standaard waar volgens God oordeel. Die standaard waar volgens hy oordeel is dade. En hier reeds aan die begin in vers 6 haal hy aan uit die Ou Testament. Ons sien dit nou nie hier in hierdie vertaling nie, maar eintlik hoort hier aanhalingstekens. Hy sal elkeen beloon volgens sy dade. Dis 'n aanhaling uit tekste soos Psalm 62 vers 12 en dan byvoorbeeld ook Jeremia 17 vers 10. En die rede waarom Paulus so aanhaal uit die Ou Testament is om te wys dat hy nie hier met 'n nuwe gedagte voorhand kom nie maar God het nog altyd ook in die ou bedeling van die verbond, ook in die Ou Testament, het hy nog altyd volgens dieselfde standaard geoordeel. En die standaard is ons dade. Jy kan onthou die vorige verse was 'n waarskuwing. Hy's hier besig met 'n diatribe, 'n gesprek met 'n denkbeeldige persoon. En dis 'n waarskuwing dat hierdie denkbeeldige godsdienstige persoon, hierdie godsdienstige Jood, moet moet mooi kyk of dieselfde sondes van afgodsdienaars nie ook in sy eie lewe is nie. Want daar moet by elke liewe mens bekering wees, bekering en geloof in die Here Jesus Christus. Dit maak nie saak wie jy is nie. Hierdie standaard geld vir almal. Nou, God trek niemand voor nie. Ons moet goed verstaan wat Paulus hier bedoel. Hy bedoel nie dat ons dade op enige van 'n maniere invloed het op ons saligheid nie. In ander woorde, jy word nie gered deur jou dade nie, jy word nie gered deur jou werke nie. Hy het mos al reeds gesê daarin hoofstuk 1. Het gesê dat ons geregtigheid kry deur geloof in Jesus Christus. Dis almanier hoe jy vrede kan hê met God, dis almanier jou saak regkom met die Here is deur geloof in Jesus alleen. Ons sal lewe deur geloof. Kan jy daai vers onthou? Deur geloof, nie deur werke nie. So hierdie moet ons vashou. Dit is die konteks van Romeine 1, Romeine 2. Paulus gaan nie terug op wat hy reeds gesê het nie. Maar wat hy hier baie duidelik wil tuisbring, is die feit dat God nie kyk na die uiterlike nie. Hy hy oordeel nie volgens jou geslag, jou ras, jou taal of jou ambag nie. Hy oordeel nie volgens hoe baie jy van hom geweet het nie. Ons moet met hierdie verse by dieselfde besef uitkom as Petrus daar in Handelinge 10 vers 34. Ek gaan dit hier ook neerskryf. Gaan lees dit gerus ook 'n bietjie later. Ek sal dit nou ook hier lees dat ons dit kan hoor. Petrus besef in Handelinge 10. Hy sê ek besef nou werklik dat God niemand volgens sy uiterlike beoordeel nie. Maar die mens wat ontsag vir hom het en doen wat reg is, uit watter nasie hy ook mag wees, vir hom, dit is vir God aanvaarbaar is. So as ons dink God sal ons aanvaar omdat ons blank is, Afrikaans is of omdat jy lid is van die Gereformeerde Kerk of omdat jy net ID en daai Bybelvertaling lees, dan maak jy 'n groot fout. Want God oordeel ons dade, nie die uiterlike nie. En dan hier in vers 8, vers 7 en 8 vind ons nou die gevolg van God se oordeel die uitkoms van God se oordeel Vers 7 sê die Here gee die ewige lewe aan diegene wat deur volgehoue goeie werke streef na heerlikheid eer en onsterflikheid Maar die teenstelling vers 8 daar kom toren en gramskap teenoor ewige lewe toren en gramskap oor diegene wat uit eie sinnigheid ongehoorsaam is aan die waarheid en dan ook gehoorsaam is aan die ongeregtigheid. So die wat met 'n onbekeerlike hart leef. Dis die twee teenpole. Dis die uitkomste van God se oordeel. Nou die punt is natuurlik dat niemand hierdie standaard kan haal wat hy hier in vers 7 gee nie. Die ewige lewe aan die gene wat deur volgehoue goeie werke streef na heerlikheid, eer en onsterflikheid. Ons kan nie daai standaard haal nie wordstuk 1 en duidelik gewys. Niemand is verontskuldig nie, ons onderdruk God se waarheid. Selfs hierdie godsdienstige persoon in hoofstuk 2 moet weet hy is uh, hy kan ook nie verontskuldig word nie want dieselfde probleme, dieselfde foute in sy hart. Niemand harl die standaard nie. Maar Efesiërs 2:10 sê baie duidelik. Mense wat deur Jesus gered is, wil lewe in goeie werke. God het hulle juist gered om te kan streef na eer, heerlikheid en ons sterflikheid. So die feit dat ons goeie werke kan doen wat vir God aanvaarbaar is, is juis die gevolg van ons geloof in Jesus en nie uit onsself nie. Die wat weens hulle geloof in Jesus in goeie werke volhard, sal die ewige lewe ontvang. 'n Mens streef soos ek hier genoem het, 'n mens streef na heerlikheid, eer en onsterflikheid. Dit is die kwalifikasie dat sou die goeie werke beskryf word. Goeie werke is heerlike om te streef na heerlikheid eer en onsterflikheid. Maar wat beteken hierdie woorde? Wel eer en heerlikheid verwys hier daarna dat 'n mens die dinge doen wat God goedkeur. Dinge wat iets van God se karakter weerspieël. Dinge wat God se seën oor 'n mens bring en nie sy woede nie. Onsterflikheid weer, dit natuurlik en van selfsprekend daarop dat 'n mens verlang Na die ewige lewe, jy verlang na die opstanding uit die dood. 'n Mens leef met hierdie bly toekomsverwagting. Dit is hoe die goeie werk hier beskryf word, is om te leef met hierdie strewe na onsterflikheid. Aan die ander kant weer, soos ons gesien het in vers 8, die teenoopool, die ander uitkoms van God se oordeel, is God sal mense wat aanhou kwaad doen oordeel met hierdie verdrukking en benoudheid, toren en gramskap, soos dit hier gelei word vers 8 toren en gramskap vir hulle wat gehoorsaam is in die kwaad hulle wat aan hom die waarheid van God te onderdruk hierdie toren en gramskap verwys na die die groot regverdige oordeel van God die die regverdige vergelding van God oor die kwaad van hierdie mense en hierdie oordeel sal val op die dag van die wederkoms van die Here Jesus Christus Paulus spreek hier steeds die godsdienstige persoon aan En hy herinner ons dat ons nie moet aanhou kwaad doen nie. Moenie aanhou gehoorsaam wees gehoorsaam wees aan die ongeregtigheid nie. Maar ons moet van hierdie ongeregtigheid en ons gehoorsaamheid aan die ongeregtigheid wegdraai en eerder die waarheid van God aangryp en ophou om dit te ontken. Wanneer ons dit doen, dan weet ons ook dat ons die ewige lewe mag verwag wanneer ons bekeer na die Here Jesus Christus toe. In die vorige vers het Paulus al duidelik gemaak dat die Jode prioriteit geniet het. Hulle is die is die eerste volk met wie God 'n besondere band gevorm het. Hy het in 'n in 'n verbond met hulle gestaan. Hy het beloftes aan hulle gemaak. Hy het homself aan hulle bekend gemaak. So Paulus sê dat die Jode prioriteit geniet, ook wanneer die evangelie verkondig word. Hulle mag die Jode mag die eerste hoor van redding in Jesus. Want hierdie Jode is die volk van God wat hierdie verbond met God het. God het hom persoonlik sy naam ook aan hulle bekend gemaak. So eerstens kom die die boodskap van die redding na die Jode, maar ook vir die Griek. So die Griek, die nie Jode, die ander volke word nie uitgesluit nie. Hier sê Paulus nou in vers 9 dat die Jood ook 'n uh, eerste geoordeel sal word, juis omdat hulle hierdie guns van God geniet het. Juis omdat God hierdie besondere band met die Jode het, beteken dit soveel te meer dat daar van hulle verwag word om af te wyk van die kwaad en in Jesus te glo. God sal hulle ook oordeel, hy sal hulle eerste oordeel, net soos die ander nasies. So hierdie godsdienstige Jood, hierdie godsdienstige persoon met wie Paulus hierdie denkbeeldige gesprek het, moet hierdie dinge ook hoor en hy moet besef dat hy ook as Jood moet bekeer. Die punt is nog steeds duidelik. God trek niemand voor nie. Hy oordeel almal volgens dieselfde standaard en die standaard is dade, nie jou etnisiteit of iets van die aard nie. Dan kom die teenoorgestelde weer in vers 10. Die teenoorgestelde van oordeel wag ook vir hulle wat in goeie werke volhard het. Hulle sal deel in die heerlikheid, die eer en die vrede van die Here Jesus Christus. Elke een wat die goeie doen en ons sê weer eerstens vir die Jood maar ook vir die Griek. So hierdie wonderlike reddingsboodskap geld vir die Jode wat glo. Dit geld nie vir die Jode omdat hulle Jode is nie, dit geld vir die Jode wat glo, maar net so geld dit ook vir die ander nasies wat glo. Paulus sluit in vers 11 af. Soos ons nou verskeie kere gehoor het, hy sluit af deur uitdruklik te noem wat hy tot op hede deeglik verduidelik het. God se standaard van oordeel is vir almal dieselfde. Here, dankie dat U regverdig is. En dankie dat ons ook mag weet dat ons in Jesus Christus gered is om ook te kan lewe in goeie werke. Want U ons help om te streef na eer, heerlikheid en onsterflikheid help ons om te volhard in die geloof. Ons weet ook dat die wat gered is nie uit u hand kan val nie, maar ons sal die ewige lewe hê. Amen.